Goeiemorgen vrienden, vandag is het inderdaad die 10de Februarie 2024. Kom ons raak net so vir 'n wyle stil. Dankie Here vir 'n nuwe dag. Dankie Here dat U by ons is, ons vashou en dat die Heilige Gees voor ons uitbeweeg in alles wat ons doen. Amen. Vrienden, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat God, met julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Ja, ons kom nou in een baie interessante stuk, dit is hier so in nummer 16, julle kan nou een bietjie gaan lees. Dit Korach, dit is nou die seun van Jesar, seun van Keet, seun van Levi, het saam met die Rubenette, Datan, Abiram, seuns van Eliab en ons seun van Pelet, dit nie waar die daar nie. Hulle het in Moses in opstand gekom, lieve vrienden, en dan staan daar, saam met hulle was 250 Israelitiese mans, leiers van die gemeenskap, wat die volksvergadering aangewys is, manne van aansien. Hulle het as 'n groep teen Moses en Aaron saamgekom en vir hulle gesê. Nee, dit is absolute arrogantie nee, van die ouwens. En dan kom hulle na Moses toe en dan kom sê hulle vir hulle, dit is nou genoeg, sê hulle vir Moses. Nee. Die hele gemeente en elke lid daarvan is gewyd. En die Here is by hulle. Waarom verhef julle julle dan so bo die gemeente van die Here? Nee, so hierdie leviete kom en spreek vir Moses en vir Aaron aan, en op hulle nou dink dat hulle verhef bo allemaal nie. Maar nou interessant het, so rukkie terug het ons gesien dat Moses staan en daar gestaan, was een van die meest sagmoedigste mense wat daar was. Nee. So hierdie man het so 'n bietjie gesit, so het hulle eie ego. Nee, het is asof hulle het gevoel, maar hulle is daar 'n bietjie onbelangrik, hulle wil op die voorgrond tree. Nou vat hulle vir Moses aan. En nou is dit interessant, toe Moses dit hoor, het hy op sy knieën geval en gebid. Nee, Moses het besef, wat is besig om hier te gebeur? En dis maar altyd so met leiers, vriende, maak nie saak waar ek en jy leier is nie. Jy sal baie keer, as 'n leier, sal mense jou leierskap bevraagteken. Nee, dit is ook, dit is maar deel van die wêreld waarin ek en jy lewe. En hierso was dit nie anders nie, want Moses het saam met die Here, of die Here het eintlik met Moses besluite geneem, wat vir die volk, baie keer nie lekker was, hulle natuurlik aanvanklik greit om uit Egipte land uit te kom, hulle was baie bly daar hoor, want hulle het swaar gekry daar, en die oomblik toe het nou bietjie swaar gaan in die woestyn, hulle kry nie kos nie, en die vleis nie, en die water nie, en wat ook al nie, toe begin hulle te moan en te groan die hele tyd. En dan nadat Moses gebid het, dan sê hy vir Korach en vir sy hele bende, hy sê, morgenoggend sal die Here die persoon aanwys wat aan hom behoort en wat gewy is, en sal hy hom toelaat, om by die altaar te kom. En dan kom sê Moses vir hulle, julle leviete, matig julle te veel aan. Julle leviete, matig julle te veel aan. Onthou, die leviete was nou weer die ouens, wat daar Aaron se priesters gehelp het, ne, met die diens in die tabernakel tent van ontmoeting en al die tipe goed. Hulle is ook afgesonder in die plek van die eersgebore seuns, wat die Here gespaar het, toe hy die Egiptenare sy eerstelinge allemaal doodgemaak het. Nee, so hulle het in die plek van daar die eersgeborens kom. En nou kom sê Moses vir hulle, julle matig julle te veel aan, want hulle het nou begin om hulle plek te oorskry hierso, nee. En dan, liewe vriende, ek gaan dit aan, en dan sê hy het jou Korach van al jou levitiese amptenare saam met jou laat diens doen in die heiligdom, maar nou wil jy ook nog die priesterskap in palm, nee, so, dit lyk vir my, dit is ook as ek gesê, dit is ego, Korach, hulle wil nie net die help vir Aaron nie, hulle wil ook sommer na die priesterskap van die Aaronitiese priesters, moes hulle inderdaad oorvat, en dan sê Moses vir hulle, jy en jou hele bende het 'n komplot teen die Here gesmee, kom sê Moses vir hulle, nee. En dan gaan hulle nou, gaan die Korachiete aan, en dan kom sê hulle vir ons, vir Moses hulle, en nou wil jy ook nog gedurig oor ons baas speel, bovendien jy ons nie gebring na een land toe, wat oorloop van melk en jinning, en ook nie vir ons lande en wingerde gegeen nie, wil jy hierdie mense aanhou mislei, ons sal nie kom nie, en vir Moses sê, toe Moses sê hulle met die tent van ontmoeting na toe kom, nou dat die Here kan bepaal wie is na die regte leiers, en dan staan daar, Moses het baie kwaad geraak, nou vir Moses wat sagmoedig is, wat baie kwaad raak, sê dit baie, nee. En vir die Here het hy gesê, jy moet hulle offergawe nie aanneem nie. Ek het nie een enkele donkie van hulle gevat en nie een van hulle benadeel nie. En dan sê Moses vir Korach, hy sê vir hulle, jy en jou hele bende moet môre na die altaar toe kom, jy en ook Aaron. Elkeen moet weer ook in 'n vuurpan sit en dit na die altaar toe bring. Elkeen van die 250 man met sy eie vuurpan, ook jy en Aaron, elkeen met sy vuurpan. Almal het toe hulle
vier pannen gebring, nee. En dan zien ons vrienden hier in vers 19, word die Heere se machtige teenwoordigheid vir die hele gemeente sigbaar. En dan kom die Heere, en daar is het baie lief vir Moses gewees en vir Aaron, en dan kom die Heere, vrienden, en dan wil ek om sê hier in vers 20, die Heere het vir Moses en Aaron sê, gee pad van hierdie gemeente af, dat ek hulle in een oogwink kan vernietig. So God het nou net eenvoudig genoeg gehad. Hy het eintlik lank al genoeg gehad van, as elke keer Moses wat intree en intree, en dan sê God, ja, alright, is goed, hy sal dit afsien daarvan. Hè. En dan, lieve vrienden, staan daar die volgende, dat is net net gekyk, maar Moses en Aaron het op hulle knieën geval en gebid, hulle het op hulle knieën geval en gebid, o God, God wat van alle mense die lewe gee, sal u toren teen die hele gemeente ontvlam, as net een mens gesondig het. Nee, weer eens kom Moses, kom tree in, en sien God af van sy toren. Weer eens amazing, vriende, ek sê nou vir julle vandag, die kracht van gebed is ongelooflik. God het dit gesê, Jesus het dit daai tyd al gesê, een vraag vir jou sal gegee word, en bid binnen die wil van die Here uit die aard van die saak, nee. Maar bid, die kracht van gebed is ongelooflik, en elke keer wat Moses gebid het, het God na hom geluister, en daarom sê hy vir hom, dit is die hele gemeente uitsort. En dan sê die Here vir Moses, sê vir die gemeente, gee pad van Korach, Datan en Ibaram se tente af, nee. En dan, liewe vriende, moet kom staan allemaal van die Datan hulle, en Korach hulle se mense buitenkant, en dan sê die Here, liewe vriende, eindelijk, hy staan nie so, maar as die Here iets niets laat gebeur, en die aarde sy mond oopmaak, en hulle insluk saam met alles wat hulle behoort, so dat hulle lewend in die doodryk afgaan, sal julle weet dat hierdie mense die Here geminag het, nee. En dan, liewe vriende, net voor, dit sê Moses natuurlijk, hy sê die volgende, ek het vir julle lees, hy sê, hieraan sal julle weet, dat die Here my gestuur het om al hierdie dinge te doen, en dat het nie uit myself is nie, en dan sê hy nou hierdie ding van, as die aarde kom en hulle inslik, as hulle weet, hierdie mense was eintlik 'n klomp shysters, en die Here, Moses is deur die Here aangewys, nee. En dan sien ons, liewe vriende, inderdaad, maak die aarde sy mond oop, slik allemaal in, Datan hulle, Korach hulle, allemaal plus die 250 manne wat by hulle was, toe, skies toch, en so slik toe hulle, die aarde slik toe hierdie families van Korach en Datan in, en dan staan na die volgende, toe het die Here vuur gestuur, en dit het die 250 man, wat die wierookoffer wil bring, verteer. Het is wel interessant, toe ek nou weer hierdie goed lees, die Ou Testament bly altyd vir my baie interessant, is hoe die Here weer eens vir Moses opkom, en hoe Moses vir die Here opkom. Nou, die Here kom vir Moses op in die sin van, toe hierdie ouens hom beledig het, hy is so kwaad God, hy wil hulle net daar en dan allemaal van die aarde afvee. Dit is so, asof God met 'n passie nie kan vat, dat iemand hierdie Moses, vir jy baie lief is, kan so kan aanvat. So het almoes een ongelooflike mooi verhouding tussen God en Moses gewees. Elke keer as ek het lees, dan besef ek, hier moes een ongelooflike, besonderse verhouding tussen God en Moses gewees het. En dat weer eens, dat as Moses intree, en Moses eintlik met wysheid intree, en sê maar, Here, moenie die hele gemeente straf as dit een of twee mense is nie, en hoe die Here dan op die ouene luister na Moses. En dit blyf vir my altyd, liewe vriende, ongelooflike iets om te lees, dat die Here luister, en dit wil ek vir julle vandag ook weer kom sê, en ek het dit al 'n paar keer gesê, en ek gaan weer kom sê, vriende, die Here luister na ons. Hy gee nie altyd vir ons precies wat ons wil heen, of op ons tyd wat ons wil heen nie, maar vriende, die Here luister na ons. Elke keer nog as Moses op sy knie geval het en gebid het, het God geluister na Moses. Moet nie vir een oomblik dink dat as ek en jy op ons knie val, en die vriende as ons vir God bid en God smeek, dat God nie luister. God luister. Vriende, jy kan jou vertroue in die Here stel, al gaan dit hoe sleg. Die Here is nie beskikbaar nie, hy is altyd beskikbaar, en hy luister, en hy gryp meermale as mindermale, gryp hy eenvoudig in ons lewe in. Moet dit nooit in die oog verloor nie, moet nooit jou geloof in hierdie God verloor nie, hy luister jou, moet nie moed opgee nie, hy luister na jou, bring dit wat jou plan om te loop, sê dit vir hom. Vriende, mag julle Godse liefde ervaar, Jesus se genade ervaar en die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar. Amen.